Gina, hallo en welkom by De Vonk. Dankie dat jy ingestem het om vandag bietjie saam met my te gesels. Ek waardeer dit baie. Welkom. Baie dankie en dankie vir die geleentheid om iets te kan deel wat so 'n groot passie op my hart is. Dit is 'n groot plesier en dankie dat jy dit met ons en ons kykers deel. Gina, my eerste vraag aan jou is, ek is fascinated met die naam, Your Up Yours Intuitive Coaching. So, hoekom daai naam? Verduidelik bietjie vir ons. Weet jy wat, toe ek name, jy weet aan name gedink het, het ek net gevoel ek moet iets vat wat 'n goeie beskrywing gee van dit wat ek doen, maar dit moet ook eg wees aan myself. En jy weet, ek is 'n bietjie kookie, ek is bekend vir my humor wat soms 'n bietjie in die gutter is, maar is lekker. En ek het net gevoel up yours is, jy weet, up your life, up your skills, up your mindset. En dan aan die ander kant ook, jy weet, vir al die haters en die mense wat jou lewe moeilik maak, vir hulle kan jy ook sê up yours. Hoorie, I love it. En sê bietjie vir my, watse tipe coaching is dit wat jy doen? Op die oomblik, enige iets waardeur ek al was in my lewe, wil ek graag met mense deel. Want ek het byvoorbeeld 'n paar jaar terug het ek deur goed gegaan en daar was nie iemand wat vir my die shortcuts kon gee nie. Ja. So Stephanie Sparkles het gesê, jy weet, as jy, dit is beautiful as jy deur die helvuur was en dan kom jy uit met bakke vol water vir mense wat nog in die vuur is. So daai is my mindset. Die goeders waardeur ek al was en wat ek al oorkom het, wil ek net daai lesse gebruik en vir mense aangee en jy weet, as dit hulle lewens kan verryk, dan dat ek nie verniet deur al daai drama gegaan het. Ja. En sê vir my jou heel eerste kursus die regte woord wat jy aanbied is gaan oor jou suiker en kosverslawing. Deel bietjie vir ons bietjie meer daaroor asseblief. Ja, weet jy, ek het so in 2017 het ek agtergekom ek het 'n groot probleem daarmee. En daai tyd was daar nie iemand wat my regtig kon coach nie, want mense sien nie kosverslawing as 'n actual verslawing nie. Jy weet, al die navorsing goed wat uitgekom het is nou maar eers onlangs vrygestel. So daai tyd het ek maar net in daai evil cycle gebly van jy ooreet om beter te voel. Jy weet, jy binge en dan voel jy vir 'n rukkie beter want jou hormone is nou lekker gespike en dan na die tyd dan crash jy heeltemal en jy verstaan nie hoekom nie. Maar jy hou maar net aan met daai hele siklus. En ek het net gevoel daai is waardevolle lesse wat ek geleer het. Ek het vir 4 jaar gesukkel daarmee en eintlik is dit heel eenvoudig. So dis hoekom ek besluit het om daai my eerste kursus te maak, want ek sien soveel mense om my wat dieselfde issue het, ja. En baie mense besef nie eers hulle is eintlik verslaaf nie. Ja. Ja, ek dink nie dit is 'n verslawing wat per se so ooglopend hof is, as ek die regte woord kan gebruik, soos iemand wat bijvoorbeeld rook of iemand wat verslaaf is aan pynpille of jy weet, ek dink nie mense, jy's reg, hulle besef nie, hulle is actually verslaaf aan kos nie. En, die teken wat jy kan sien by so ietsie byvoorbeeld is, as jy mense sien wat morbidly obese is, jy weet, en hierdie is nie om mense te body shame nie, dit gaan nie oor hoe jy lyk en wat 'n size jy is of whatever nie. Ek vra net altyd, wat vreet jou wat veroorsaak dat jy vreet? Jy weet, dit is nou wel reguit en half kras gestel, maar as jy vat, dit is presies wat dit is. Ja. Geen mens het daai behoefte om so baie te eet, om hulle self heeltemal in 'n ongesonde posisie te kry. Jy weet, hulle lewenskwaliteit verlaag. Geen mens doen dit aan jouself as daar nie 'n rede daar agter is nie. Ja. En mense sien dit nie dalk nie, want hulle dink maar net, jy weet, big is beautiful en al hierdie tipe mindsets waaraan ons blootgestel word deesdae. En dit is beautiful. Daar's niks fout daarmee met hoe dit lyk nie. Maar as jy vat vir al die vette om jou middel, hoe gevaarlik dit eintlik is vir jou gesondheid. Ons moet op daai tipe goeders fokus. Ja. En mense kyk dit mis. En jou coaching gaan obviously
baie dieper in met so kliënt of persoon so met wie jy moet werk, waar jy actually wat aan hulle vreet, kind of achter die kruks of weet het, die, achter die klip uitgenaan en gaan kyk wat het is. So, ek dink dit is seker maar baie gelink ook aan jou mental wellness, aan jou mindset en daai type van dinge. So, joh, dit moet 'n ongelooflike proses wees wat jy so saam met iemand wat jy saam met iemand loop en baie verrykend ook, dink ek. Ja, kyk, dis 'n journey want jy gaan actually moet agter die kap van die byl kom van hoekom eet jy? Wat dryf jou daarna? Dan moet jy teruggaan na al die seer plekke doen. Gewoonlik wil mense nie te doen. Dis een van twee dinge wat gebeur met trauma. Of mense bou 'n klein shrine vir dit en hulle lewe net uit daai trauma uit en hulle kry nooit 'n identiteit nie want die trauma is hulle identiteit. Ja. Of hulle begrawe dit so diep dat hulle nie wil teruggaan nie. En ongelukkig as jy hierdie probleem wil uitsorteer, moet jy daai goeders opgrawe en jy moet deel daarmee. Ja. So dis 'n seer journey en is nie 'n lekker journey nie en dis moeilik. Jy weet, dis nie net 'n geval van okay, maak gou 'n kop skuif en taram, daar's jy uit die woods nie. Ja. Dis nou maar ongelukkig hoe dit werk nie. Dit is 'n harde proses en 'n moeilike proses en jy gaan deur mood swings en jy gaan deur emosies wat jy gedink het jy al mee gedeel het en op die ou einde van die dag, dan, jy weet, do something today that your future self will thank you for. Yes. Maar as jy dit doen vandag, jy gaan nie noodwendig happy wees daaroor. En dit is nie noodwendig verhoor. Ja. En ek dink ook nie, daar's soos wat jy genoem het, dis nie net sommer dit gebeur en dan kry dit reg nie. So daar's nie regtig 'n shortcut of 'n vinnige reseppie wat jy kan volg met so iets nie. En ek het nou die dag met iemand gepraat en hulle het vir my gesê, wanneer jy besluit het jy's in, moet jy deurdruk. Jy kan nie besluit jy's in en weer, dit was nou van 'n hele ander tipe situasie gewees, maar ek dink dit geld vir so baie dinge, vir baie dinge in ons lewens, is once you've actually made that decision, you know, then you push through. Jy kan nie back and forth and back and forth nie. En sê vir my, Gina, is gaan jou coaching spesifiek, ek weet jy het genoem, dit is maar dinge waar jy self gegaan het in jou lewe, dinge wat jy mee gestruggle het. Wat kan ons nog verwag van Up Yours, ten spyte van die kos en die suikerverslawing wat jy nou op die oomblik op fokus? Kan jy vir ons 'n bietjie van 'n sneak peek gee van wat dit is wat jy nog beplan? Weet jy wat, ek het 'n groot hart vir vroue, en vir vroue wat deur abusive situasies was, mental abuse, geestelike abuse, emosionele abuse, en ek is besig om aan ietsie te werk wat bietjie 'n sensitiewe subject is, maar dit moet gesê word. Soos vrouens wat onder narcistiese mans, jy weet, deurloop en hoe hulle aan die ander kant uitkom, hoe hulle gebroke is, soos 'n tipe survival guide. So ek wil 'n klomp vrouens se stories vertel en jy weet, ander vrouens daardeur help en bemoedig. Ja. Dis iets wat nou al lank op my hart is en ek voel dat dit is baie gepas vir die tyd waarin ons is, want oral waar jy om jou kyk is daar, jy weet, die woord narcis word lekker rondgegooi, maar mense weet nie regtig wat dit beteken nie. Maar daar is wel narcistiese mans wat hulle vrouens absoluut aftakel. En hier sê ek nie net mans is narciste nie. Ja. Dis nie waar. Dit is vrouens wat net so narcisties is. Yes. Maar in my spesifieke geval, my hart is om vroue te help. So ek gaan meer fokus op die element van die narcistiese man en dan die vrou. En dan ook die abusive man en die vrou. So, en jy het duidelik 'n passie en 'n liefde vir wat jy doen. Wat beteken dit vir jou om so coach te wees? Wat beteken dit vir Gina? Weet jy, op die einde van die dag, as mense vir my sê, dankie dat jy soveel guts het om openlik te praat oor jou struggles, om goeders te deel. Jy weet, baie keer deel ek goed dan, yes, ek sal 'n lang ding skryf en dan huiwer ek om daai send knoppie te druk, want dan dink ek net, yes, myself nou so exposed. Ja. Maar dan krap ek net by mekaar en ek druk daai knoppie en weet jy, dan stroom die boodskappe van vrouens in wat vir my sê,
Jy weet, dankie dat jy jou story gedeel het. Ja. Ek gaan deur dieselfde ding. Ek kan nie met iemand praat daaroor nie, want of hulle verstaan nie, of jy wil nie die man expose nie, jy wil nie jou gesin in die moeilikheid sit nie. Ja. Daar is soveel redes hoekom vrouens nie praat nie. Ja. En jy weet, dan kom een average Joe soos ek en ek deel ietsie en hulle kan vereenselwig met my story, ja. En dan kan ek van daar af een pad met hulle begin stap. So, daai is ultimately wat ek daar uitkry, is die wete dat ek nie verniet gegaan het deur die dinge waardeur ek gegaan het nie, ja. En ook dat daar vrouens is wat, jy weet, net soos een gemeenskap wil vorm, wat net wil ander vrouens hê wat verstaan en wat hulle kan support en oplig en net hulle help met hulle mindset, really, ja. To up their mindset. Yes. So dit is ultimately wat, waar my hart lê en my passie lê met hierdie coaching. Dis wonderlik, Gina. Baie geluk. And cheers to up yours. Ek dink, dit is een spasie wat ons mense met dop hou. En ek dink, jy doen ongelooflike werk. En jy, ek dink, jy kan baie trots wees op wat jy doen. En die feit dat jy soveel ander mense help daar buiten. Vreselik dankie dat jy vandag saam met my gesels het. Ek sien, I don't know, om jou dop te hou en te kyk wat nog van Apio's afkom. Vreselik dankie vir jou tyd, Gina. Dankie vir jou, ek waardeer jou hart ook, om ander mense se stories te vertel, en om ons die platform te gee om het te kan doen. So mag julle ook baie geseend wees. Ach, vreselik dankie. Dankie, Gina, mooi bly. Dankie, bye-bye.